Queen met Don't Stop Me Now hier op Mielie FM. En hulle moet ons nie stop nie, John Rick, want ons gaan nou die groot eer en voorreg hê om te gesels met Mel, die storieverteller. Mel, die storieverteller. Baie goeiemôre Mel en welkom by Mielie FM. 'n Goeiemôre, heerlik om hier te wees. Mel, jy is tans besig met 'n besige tydperk in jou lewe, sien ek. Hoor hier, ek voel nou soos 'n jong ma, jy weet, wat nooit slaap nie. Maar net ek het nie 'n baba nie. Geen pyjama drill nie. Geen pyjama drill. Ja, nee, ek het nie pyjama drills nie. Net stage drills in my sequins broek. Nee, ons sien jy's verskriklik besig, Mel, met die wat jy vandag in Klerksdorp optree. En môre is jy by Jacobus Silver hulle by die Karoo Huis Theater in Fourie Smit. En dan Vrydag kom kuier jy by ons in Bloemfontein voor jy weer jou aanstaltes maak. Ja, jessie, nee, dis 'n lekker besige tyd, maar heerlik. Mel, jy het natuurlik jou naam gemaak op social media en skreeu snaakse video's. Ek kan vir al die luisteraars sê, gaan soek vir Mel die storieverteller. Jy gaan jouself ure besig hou. Mel, vertel vir die luisteraars, wat kan hulle verwag op 'n show van Mel die storieverteller? Wel, ek dink nommer 1 is komedie en lekker lag. Nee, want ons almal het dit 'n bietjie nodig. Die lewe is stresvol genoeg. So ek probeer jou maar laat lag, maar dit gebeur lekker natuurlik. En dan stories, want ek is 'n storieverteller. So 'n storie wat 'n draai vang. Jy dink hy gaan hierdie kant toe, maar dan vat hy jou na 'n ander kant toe en dan skok hy jou altyd met so 'n bietjie van 'n twist. Is daar so 'n bietjie van 'n teaser vir die program of vir die show wat jy doen hier in Bloemfontein? Ja, wel aanlyn het ek 'n paar foto's vir julle gelaai en ek sing 3 liedjies. Oh, very so nice, dit is 'n groot verandering wat ek nou aanbring in hierdie nuwe show van my, is ek het 3 lekker liedjies wat Piet van Pletsen my gehelp het om te vervaardig. O, ja. So dit is lekker om na uit te sien. Nou praat jy my taal, Mel. Nou Mel, net so vinnig vir die luisteraars wat wil gaan kyk na jou show Vrydag aand by die Aasvol Klub. Kan hulle kaartjies vooraf kry? Waar kan hulle in kontak kom? Hoe kan hulle maak om seker te maak hulle mis nie uit nie? Ja, so hulle kontak die nommer. Ek gaan nou vir jou die nommer kry, maar ek dink daar is net soos 20 kaartjies oor, hoor. So hulle gaan moet spring as jy van die laaste 20 wil wees, en jy kontak vir Aasvol Klub op hulle WhatsApp nommer, en die WhatsApp nommer is 084 559 8991. Net om so. Mel, ons sien baie uit om Vrydag so 'n bietjie met jou te kuier hier by die ateljee self. En jy moet 'n fantastiese Woensdag verder hê en sterkte daar in Klerksdorp vir die dag. Ja, break a leg. Dankie julle, ek bring vir Tabitha die luiperd saam studio toe. Ons kan nie wag nie. Mel, jy moet 'n fantastiese dag hê. Baie dankie vir jou tyd. Dankie julle ook. Totsiens. Totsiens. Bye. Bye bye.